Het jou gebede enige krag? Ek wil met u praat oor kragtige gebed. Jy sal weet of jou gebede kragtig is al dan nie. Want kragtige gebed is meer as woorde. Kragtige gebed is 'n ondervinding. Gebed met krag bring 'n roering in jou siel. En 'n roering in 'n mens se siel bring 'n roering in die geesriem. En wanneer kragtige gebed 'n roering in die geesriem bewerk, bring dit ook 'n roering in lewensomstandighede. Wanneer is gebed kragtig? Gebed is kragtig wanneer jy bid met vurigheid van gees. Wanneer jy bid met oorgawe. Wanneer jy bid met erns. Wanneer jy bid met entoesiasme en met vertroue. Jakobus 5 vers 16 sê: Die gebed, die vurige gebed van die regverdige het groot krag. Is dit hoe jy bid? Bid jy met vurigheid van gees? Jesus het gebid met 'n vurigheid van gees. Hebreërs 5 vers 7 sê: Hy het gebid met 'n sterk geroep, met smekinge en met trane. Hierdie is die beskrywing van vurige gebed. Sterk geroep, smekinge en trane. Dit is vurige gebed. Dit is kragtige gebed. Die gebed wat gedryf word deur innerlike vuur. Die gebed wat bestaan uit erns, geroep en smekinge. Dis nie elke gebed wat kragtig is nie. Jou gebede is so kragtig soos jy. In Romeine 12 vers 11 sê Paulus vir die Christen: Wees vurig van gees. Die Amplified Bible sê: Be aglow and burning with the Spirit. Hoe lyk jou gees? Brand jou gees? Is daar 'n lig van vuur in jou gees? Brand die ywer van God in jou hart? Gee jouself opnuut oor aan die Heilige Gees. Vra vir die Heilige Gees vuur, die vuur van God om te brand in jou siel, en dit sal brand in jou gebed. Hierdie vuur val in die hart wat in die regte verhouding met die Here staan. Dit val in die lewe wat totaal oorgegee is aan God. Dan brand die hart van liefde vir die Here. Dit brand van toewyding. Dit brand van ywer. Dit word die hart wat bid in die Gees, wat bid saam met die Gees, wat bid gedrewe deur die Heilige Gees. Wil jy kragtig begin bid? Jy kan. Maak jou verhouding met God dan opnuut in die eerste plek jou vertrekpunt, en die vuur van die Gees, die vlamme van die Gees sal begin val in jou hart, en jy sal vurig word, en jou gebede sal vurig word, en jou gebed sal kragtig word, en jou gebede sal deurbreek. Jou gebede sal berge begin skuif. Jou gebede sal reuse begin verslaan, en jou gebede sal wonders sien. Jy kan kragtig begin bid. Bid met die vuur van die Heilige Gees. Kom ons bid nou saam. Hemelse Vader, ek bid vandag dat U vir ons aanraak by die kragwerking met die vuur van die Heilige Gees. Here, dat ons woorde op ons lippe nie gevorm sal word deur die menslike verstand alleen nie, maar Here, dat dit aanvanklik gedrewe sal wees deur die Heilige Gees wat kragtig binne in ons werk. Ek bid vandag, Here, stuur 'n nuwe vlaag, 'n nuwe vuur van die Gees van God in ons harte in. Steek ons aan die brand, sodat ons gebede sal brand en vurige, kragtige gebede sal wees. Dit bid ek in die naam van die Here Jesus Christus. Amen. God seën u. Bid dan nou kragtig van vandag af. Totsiens.